Vir baie lank het ek gedink ek moet teruggaan na wie ek was. Voor alles verander het. Voor die uitmekaar gaan. Voor die werk verloor. Voor alles anders gelyk het. Tot ek op 'n dag besef het: ek is nie meer daai vrou nie. En miskien hoef ek ook nie te wees nie, want alles waardeur ek gegaan het, het iets in my verander. Ek het sterker geword op maniere wat ek nooit wou hê ek moes sterker word nie. Ek het dinge geleer wat ek nooit gedink het ek sou moet leer nie. Om voor die kamera te wees, was een van hulle. En nou vra ek eerder: Wie is ek? Wat wil ek hê? Wat wil ek vir myself bou? Nie net as 'n mamma nie, maar as Claudine. En ek dink dis vrae wat ons as mammas nie durf om vir onsself te vra nie. Want hoe vra jy jouself: Wie is jy eintlik behalwe iemand se mamma? En wat wil jy eintlik hê? En dis nie omdat ons nie lief is vir ons kinders nie, maar omdat ons so besig is om vir almal anders op te dag, dat ons vergeet het om ook vir onsself op te dag. As een van hierdie vrae jou getref het, kom gesels met my daaroor in die comments.